Ons buig net ons hoofde saam voor ons lees. Ja, Here, ons is absoluut afhanklik van U. Elke asemteug, elke deel van ons lewens word in stand gehou deur U, die lewende God. Dankie dat ons in afhanklikheid vanmôre by mekaar kan wees en die begeerte kan hê, Here, dat U deur die woord sal spreek. Terwyl ons môre by mekaar is, ons ook bid vir Tannie Annetjie, die vir haar sal styf vashou ook. Dankie, Here, dat ons kan ongelooflike vrede ervaar as ons besig is met U woord. Wetende, Here, dat U die lewende God is, wat spreek en dit vind plaas, wat sê en dit word gedoen, en dat U woord nooit sal leeg terugkeer nie. Daarom is ons opgewonde vanmôre om rondom U woord stil te raak, en te weet dat U Heilige Gees dit vir ons sal oopbreek. Spreek, Here, want ons luister. Amen. 1 Timoteus 6 van vers 11 af. Ek besef dat, dit staan nie in die teks nie, ek besef net as ek hierdie gedeelte vanmôre hanteer, ek het 'n groot stuk afgebyt, en ons gaan 10 nie klaar kry nie, maar die rede is omdat hierdie vir my 'n perikoop het gedeelte is, wat so by mekaar hoort, dat ek probeer om vanoggend werklik waar deur hierdie paar verse te werk. So voor ons dit lees, miskien gaan ek nie klaar kry met dit nie, maar ek wil graag hierdie goeie saam hanteer, hierdie paar verse. So kom ons lees van vers 11 af. Maar jy, o man van God, vlug weg van hierdie dinge. Streef eerder na geregtigheid, Godvreesendheid, betroubaarheid, liefde, volharding, sagmoedigheid. Stryd die goeie stryd van die geloof, gryp die ewige lewe aan, waartoe jy geroep is, en waarvan jy die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ek beveel jou voor God, wat aan alles lewe gee, en Christus Jesus, wat die goeie belydenis voor Pilatus gelewer het, dat jy die opdrag suiwer en onberispelik sal uitvoer, tot verskyning van ons Here Jesus Christus. Ek gaan vanmôre probeer om tot by die einde van vers 13, dat ons dit saam hanteer. Die gedeelte begin by man van God. Ek wil vir jou sê, daar sekere woorde in die Bybel, wat vir my net so half opgewonde maak. En een van hulle is man van God. Kom ek sê vir jou, en as jy 'n vrou hier vanmôre is, die man van God hier is baie eksklusief. Daar's baie gedeeltes waar die vrou nie ingebring word nie, maar man van God, as ons praat van broers in die Nuwe Testament, dan het dit te maak oor al die gelowiges. En hier spesifiek ook praat hy oor die gelowiges. En hy praat met man van God. So as iemand vir my eendag as ek dood is, en iemand kan sê, daar was 'n man van God. Dis al. Kan jy dit dink? As iemand vir jou sê, man van God. Is dit die wonderlikste titel wat iemand vir jou kan gee nie? Julle is party van julle spaar, party is nie lekker nie. Man van God, dis een van die ongelooflikste titels wat iemand kan gee. Wie wat? Dis vir elke gelowige. Dis vir elke gelowige, en dit gaan ek vir jou nou wys. Maar is interessant genoeg, dat deur die Bybel, mense beskrywe word as manne van God. En een van hulle is Moses. Moses word beskryf as 'n man van God. Kom ek gee vir jou 'n teks rondom Moses. Deuteronomium 33 vers 1. Hier volg die seën waarmee Moses, die man van God, die Israeliete voor sy dood geseën het. Man van God. Samuel, die profeet, word genoem man van God. Die handlanger in 1 Samuel 9 vers 6 antwoord hom toe, kyk in hierdie dorp, die slaaf wat saam met Saul gegaan het, hy sê, kyk in hierdie dorp, is daar 'n man van God. As hulle oor Samuel gepraat het, hulle gesê, daar is 'n man van God. Elia, met sy ou leer, vel, man van God. Elisa, man van God. David, man van God. En so kan ons nou gaan vanmôre en ons gaan net praat oor die man van God.
Maar as jy van daai titels in die Bybel, wat jy so opgewonde maak oor te sê, ek wil deel wees daarvan, dat mense van my praat as 'n man van God. En ons gaan nou kyk, hoe lyk 'n man van God? Maar 'n man van God is iemand wat 'n gelowige is, wat vir die Here lewe. En elke gelowige behoort hierdie titel te dra van man van God. En die rede daarvoor is, ek sien dit ook in 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. Kom ons kyk gou na hierdie gedeelte saam. 2 Timoteus 3. En enigiemand, as jy dink aan 2 Timoteus 3, dan wat hoor jy onmiddellik? Die hele woord is geblaas, nee? Ok, kom ons kyk na dit. 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 staan die volgende. Elke skrifdeel is deur God geïnspireer. Weereens, daar staan, dis geblaas deur God. En is nuttig vir onderrig, weerlegging, teregwysing en opvoeding om God se wil te gehoorsaam. Nou daar staan die volgende, sodat die mens wat aan God behoort. Die Grieks is daar, man van God. Die mens wat aan God behoort, bekwaam kan wees, ten volle toegerus vir elke goeie taak. Die man van God toegerus kan wees. So die hele Bybel is gegee vir jou, sodat jy toegerus kan wees, as man van God. Nou deur die geskiedenis, onthou ons nou oor mekaar gepraat is, net voor dit, praat hy oor, wat is die valse profete? As ons nou vir hulle 'n titel gee en ons sê, man van, wat sou ons van die valse profete sê? Ons sou gesê, hulle is manne van geld. In daai konteks. Hulle is ook manne van dwaaling, absoluut. Maar hulle is manne van geld. Teenoor die manne van God. Nou deur die geskiedenis was manne van God gewees, soos Dawid. Was Dawid 'n ryk of 'n arm man terwyl hy koning was? Skatryk man. Ok. En dan sit ons teenoor hom vir Elia. Was Elia 'n ryk man gewees? Nee, hy het so 'n veldkleed aan gehad. Geen mode gier was ou Elia se nie. Nee? Hy het elke dag 'n leervel aangehad. Dit was sy kledingstuk. En dis interessant genoeg dat Johannes, wat hierdie profeet, die laaste een is, wat Christus kom aanduis, kom ook met 'n kleed aan. En hy dra 'n velkleed. En daarom is man van God nie oor waar jy staan in jou status nie. Dit gaan nie oor hoeveel geld jy het, maar dit gaan oor 'n man wat toegewyd is aan die Here. Een van die ongelooflike persone in die geskiedenis, wat ek nogal baie van hou, en as jy ooit vra het oor Hebreërs, jy verstaan Hebreërs bestudeer, is dit goed om John Owen te gaan uitwerk rondom Hebreërs, briljante teoloog en kenner van die Grieks. Maar die ongelooflike is, hierdie man was mal oor die mode gewees, en dis kom ek hom as 'n voorbeeld gou wil doen. Hy was mal oor die mode gewees, en in daai tyd het jy daai wit hare gedra. Almal het daai wit hare gedra. Hy was 'n professor gewees en hy het daai wit hare gehad. Koning Charles II was ook nogal baie mal oor hom, het hom gereeld genooi om met hom 'n gesprek te gehad het, omdat hy so 'n intellektuele figuur was. Nou hy het daai tyd het hy baie poeier, hulle het so poeier op hulle gehad. Poeier op hulle gehad. Nou een van die mense wat van John Owen niks gehou het nie, het gesê, John Owen dra soveel poeier dat hy 8 kanonne kan afskiet met die hoeveelheid poeier op sy kop. Ok, maar John Owen was 'n man gewees van God gewees. Ok, so jy gaan altyd dit kry, dat daar verskillende statusse is in die manne van God, maar dit gaan nie oor waar jou status is, of wat se klere jy dra nie, dit gaan oor, as jy 'n man van God, hoe lyk 'n man van God? Die eerste aspek van 'n man van God is, hy vlug konstant van iets al weg. Dis die eerste. Hy vlug van iets al weg. Hy is 'n Josef karakter. Josef, die man wat, daar's 'n vrou wat met hom aandag gee, en 'n vrou wat wil hê hy moet by hom kom slaap. En wat doen Josef? Josef los sy kleed agter en hy hardloop weg. Dit is die beeld wat ons het van iemand wat vlug, wat besef, in my vlees is ek swak. 'n Man van God is iemand wat verstaan hoe swak sy vlees is. Hoe meer jy gaan groei in jou geestelike lewe, hoe meer gaan jy agterkom, hierdie vlees van my is baie swak. Mense wat speel met sonde, is nie volwassenes in die geloof.
Want 'n volwassene in die geloof verstaan, ek wil nêrens in my lewe met sonde speel nie, want sonde gaan my vernietig. Kom ons lees gou 'n gedeelte saam, en dan gaan ek verder, want ons kan nie bly by dit waarvan hy weghardloop nie. Ons kan nie daarby bly nie. Kom ons kyk gou saam, Romeine 7. Romeine 7. Romeine 7. Romeine 7, ons lees van vers 15 af. Paulus skryf hierdie gedeelte. Romeine gaan oor die hele aspek van hoekom ons lewens verander. Waar is ons? Die toestand van ons lewe. Hoofstuk 1, hoofstuk 2 die Jode, hoofstuk 3 is hoor hierso, daar is geen manier dat ons op ons eie kan doen nie. En so hardloop hy deur Romeine, die ongelooflike teologie van hoe daar redding plaasvind in ons lewe. In Romeine 7 verduidelik hy vir ons as mense van die vlees wat wel gered is, wat in hierdie vlees vir my aangaan. Vers 15. Ek verstaan my eie optrede nie. Wat ek wil, doen ek nie. Maar juis wat ek haat, dit doen ek. En dis natuurlik die teken daarvan dat hy kind van die Here is. Want 'n kind van die Here haat sonde. Okay, so hy sê dit. Hy sê ek haat dit doen ek. En as ek dit doen wat ek nie wil nie, gee ek toe dat die wet goed is. Nou is dit egter nie meer ek wat dit doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. Ek weet immers dat die goeie nie in my woon nie. Dit wil sê, nie in my sondige hart nie. Net solank jy hom nie misverstaan nie, God woon in hom. Maar hier in sy vlees is die sondige aard die hele tyd in woed in sy lewe. Die wil bestaan wel by my, maar die doen van die goeie nie. Die goeie wat ek wil, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil nie, dit doen ek. Maar as ek dit doen, wat ek nie wil nie, is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar eerder die sonde wat in my woon. So dit is baie belangrik. En dan gaan hy in hoofstuk 8 kom en hy gaan vir jou verduidelik, hoe kom die oorwinning oor dit? Hoe behaal jy oorwinning oor die vlees? Deur te lewe in die gees. Okay, so hy wil vir jou vertel in hoofstuk 7, hier in my vlees is daar nooit 'n ding dat ek kan oorwinning oor behaal nie, want my vlees het die heeltyd die begeerte om die verkeerde te doen. Daarom, mense as 'n kind van die Here is, wil ek nooit vir my vlees enige kans gee nie. Ek wil niks vir hom gee. As nie 'n manier hy gaan 'n kans kry in my lewe nie, want as hy kans kry in my lewe, gaan hy my vernietig. So die Bybel sê, daarom vlug ek konstant van die verkeerde af weg. Ek verlaat die verkeerde. Ek volg vir Christus en alles. En dis die volgende. Dan sê hy, ek vlug van, en dan die volgende Griekse woord is, ek jaag na. Ek jaag na. 'n kind van die Here is nie iemand wat kan sê wat hy nie doen nie. Ek doen nie dit nie. En ek doen nie dit nie. En ek doen ook nie dit nie. En ek doen dit ook nie. Dis nie 'n kind van die Here. Die kind van die Here is iemand wat kan sê, wat doen jy? Wat doen jy? En dis die volgende. Jy jaag na die volgende. Jy hardloop na die volgende. Romeine 14 vers 19. Laat ons dan najaag wat tot vrede en onderlinge stigting dien. Laat ons najaag. 1 Tessalonisense 5 vers 15. Sorg dat niemand 'n ander kwaad vir kwaad vergeld nie, maar jaag altyd na wat goed is. Jaag na wat goed is. Teenoor mekaar sowel as teenoor almal. Kan jy dit verstaan? So, ek vlug van en ek jaag na. Dis die verskil. So ek vlug van sonde, en as ek vlug van sonde, kyk ek nie weer terug na sonde nie. Ek jaag na dit wat God van my vra. Paulus beskryf dit so. Ek is seker Paulus moes baie keer, moes hy gesien het hoe die atlete, hoe hulle opgetree het. Hy het verstaan dat die Grieke, hierdie mense wat in die kerk staan, het verstaan die atlete en hoe atlete oefen. En die sportmanne. En daarom gebruik hy hulle as 'n voorbeeld in hierdie gedeelte. 1 Korintiërs 9, vers 24 tot 27. Luister net na hierdie gedeelte. Hy sê, weet julle nie, dat die atlete wat in 'n stadion aan 'n wedloop deelneem, wel almal hardloop, maar dat net een die prys ontvang nie. Hardloop dan so, dat julle dit ontvang.
Lewe so dat jy dit ontvang, lewe vir die prys. Hardloop na die prys. Vers 25. Almal wat deelneem, pas in alle opsigte dissipline toe. Hulle nogal om 'n verganklike oorwinningskraans te ontvang, maar ons onverganklike. So, wat is die teken van 'n atleet? Hy sit voor 'n bord lekker pizza en hamburgers en chips en 'n Coke. Nee, wat is hy? Hy's iemand wat wegbly van sekere goeders af sodat sy liggaam in goeie fisiek kan wees. Alright, want hy het een doel voor oë. Hy wil die prys behaal. En dis wat die Bybel vir ons sê. Wil jy die prys behaal? Dan is daar goed wat jy vanaf wegvlug. Hy sê almal wat deelneem pas in alle opsigte dissipline toe. Hulle nogal om 'n verganklike oorwinningskraans te ontvang, maar ons onverganklike. Ek hardloop, mooi. Ek hardloop daarom so dat dit nie doelloos is nie. Ek boks so dat ek nie in die lug slaan nie. Ek ken my teiken. Ek slaan, ek weet wat ek wil bereik in my lewe. Ek weet waarna ek jaag in my geestelike lewe. Maar ek dissiplineer my liggaam en maak dit diensbaar sodat ek nie, terwyl ek vir ander gepreek het, dalk self gediskwalifiseer word. Nou wat jaag ek na? Dis wat die volgende teksgedeelte is. Hy praat daaroor. Hy sê, okay, so wat moet jaag jy na? Die eerste wat jy najaag is geregtigheid. Die geregtigheid wat ek hiervan praat is nie die geregtigheid wat ek ontvang in Christus Jesus nie. So Jesus Christus het die lewe gelewe wat ek nie kon lewe nie. En deur geloof ontvang ek sy geregtigheid word my geregtigheid. Sy lewe word my lewe. Dis wat wedergeboorte impliseer, is ek word verander, ek word nuut gemaak en in geloof ontvang ek sy geregtigheid word my geregtigheid. Sy geloof word my geloof. Dis nie waaroor dit hier gaan nie. Hieroor gaan dat nou lewe ek ook 'n lewe van geregtigheid. Dis waaroor dit hier gaan. Wat beteken geregtigheid? Ek doen alles wat God van my vra. Ek doen alles wat reg is. Ek streef na dit wat reg is in my lewe. Dit gaan nie vir my oor om dit amper te doen. Of, dit gaan oor 'n volheid. Om geregtigheid na te strewe in my lewe. 'n Lewe van heiligheid. Om geregtigheid na te strewe is om 'n lewe te leef van heiligheid. En is heiligheid nie 'n vloek in ons dag nie. Selfs in kerke. Maar God roep ons op om heilig te wees. Hy sê, wees heilig, want ek is heilig. Ek wil hier moet heilig wees. As jy my kinders is, wees heilig. So dis waarna ons jaag in ons lewens en sê, Here, ek wil heilig wees. En dit wat ek doen, dit wat ek dink, dit waarmee ek besig is, Here, ek wil heilig lewe. Dis gehoorsaam aan God. Ek behaag God in alles. Geregtigheid. Die volgende woord wat hy gebruik is goddelikheid. Goddelikheid. Godsvrug. Vroomheid. Toegewyd aan die Here. En is interessant vir my as ek hierdie gedeeltes lees, dan sien ek die hele tyd die 10 gebooie voor my. Hy is besig om die 10 gebooie die hele tyd voor jou te bring. Hy praat oor geregtigheid, 'n lewe van geregtigheid. Dit beteken om die 10 gebooie na. Om te doen wat God van my vra, om gehoorsaam aan hom te wees. Dit gaan verder, dit gaan oor die hele Bybel, wat opgevat word ook in die 10 gebooie. Dit gaan om hom gehoorsaam te wees. En dan sê hy godsvrug, om godvrugtig te lewe. Wat beteken godvrugtig te lewe? Dit beteken om te lewe soos wat God my vra. Goddelike lewe te lei. En wat kon ek daar? Om sy gebooie te gehoorsaam. Daarom wat sê in Johannes herhaaldelik? Hy sê, die wat my liefhet, bewaar my gebooie. Nie mooi nie. Die wat my liefhet, bewaar my gebooie. As jy iemand is vandag en jy lewe in 'n kerk en jy hoor by mense wat sê, nee, ons lewe in 'n ander die afdeling, ons hoef nie meer die gebooie te gehoorsaam nie. Dan dink ek myself, is dit nie wat God sê nie, jy het my lief, jy bewaar my gebooie. Jy doen wat my woord van jou vra. Dis wat ek van jou vra. En 'n kind van God, 'n goddelike man, is iemand wat sê, ek doen alles vir die Here. Ek gehoorsaam hom want ek het hom lief. En dan kom jy by volgende. Geloof en liefde. Geregtigheid, goddelikheid, geloof en liefde. Geloof is beteken om alles te plaas in God.
En dit gaan oor die eerste 3 gebooie, om alles te plaas in God, om te besef dat God is alles in my lewe. Ek plaas my vertroue in God, want God alleen kan vir my sorg. My vertroue is nie in mense nie, my vertroue is nie in dinge nie, my vertroue is in God. Nou wil ek jy moet net gou terugdink vir 'n oomblik. Kan jy verstaan hoe ewe skielik valse godsdienst totaal afgebreek word in hierdie woorde waaroor ons nou met mekaar praat? Want dink daaroor, as ek geregtigheid najag, sal die valse profete ooit my lewe kan verander? Nooit nie, want ek jaag geregtigheid na. As ek godsvrugtig wil lewe, sal die valse profete ooit my kan beïnvloed as ek godsvrugtig wil lewe in my lewe. En my hele lewe gaan oor, ek wil God se vrug dra in die wêreld hier buite. Hulle kan nie. Dan gaan dit verder as jy geloof. Kan dit wees dat jy iemand wees wat in die geloof wandel, dat jy kan val vir die valse profete? Nee, want my vertroue is in die Here. Geloof beteken te vertrou. Om jou vertroue in iets te plaas. Dis geloof, dis waar die woord vandaan kom. Die woord beteken, waarin is jou vertroue? 'n man van God is iemand wat wandel in die krag van God. God se plan is vir hom belangriker as enigiets anderste. Hy vertrou God se voorsienigheid. God sal voorsien. God is in beheer. Dit maak nie saak wat in my lewe plaasvind nie. God is in beheer en ek hou vas aan sy beloftes. Dis 'n man van geloof. Is die beloftes van God vir jou belangrik? Hou jy vas aan God se beloftes, 'n God wat sê, ek verander nie. Ek is die God wat dieselfde bly. Die God van die Ou Testament is die God van die Nuwe Testament. Vertrou jy my? Glo jy my? En daarom kan ek deur die Bybel lees en ek kan sê, my God is in beheer van alles. En maak nie saak wat in my lewe gebeur nie, God se voorsienigheid het dit bepaal en dis goed vir my. Kan jy verstaan hoe 'n man van God net lewe in absolute oorwinning? Kan jy verstaan hoekom hy die hele tyd vrede in sy lewe het? Want sy hele lewe hy in geloof. Moenie vir my sê jy glo in die Here en jy sit daar by jou huis en jy sê, jy's paniek bevange nie. 'n man van God is iemand wat sê, dat dit gebeur, God is in beheer, en ek leef vir hom. Want hy weet wat goed is vir my, en hy beloof my, hy laat alles meewerk ten goeie vir die wat hom liefhet. Kan jy verstaan hoe die beloftes van God so ongelooflike impak in my lewe het? Daarom is ek 'n man van God, as ek wandel in geloof, wandel in liefde. En nou kom ons natuurlik weer na die 10 gebooie toe, wat sê liefde vir God, liefde vir die naaste. Matteus 22 vers 37, haal Jesus dit aan, hy sê, hy het vir hulle gesê, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Kom ek sê gou vir jou, ek gaan vanmôre wil ek nie baie tyd hier aanspandeer. Ek kan vir jou sê wat ons grootste probleem, dis nie waar nie. 'n man wat liefde het vir God. Luister, wat is 'n man van liefde, of 'n vrou van liefde van God? Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart. Dit beteken, die hart beteken in daai tyd, as hy gepraat het oor hart, beteken hy van jou hele ingewande, jou hele wese, dit wat binnekant jou is, jy het die Here lief met alles die binnekant in jou. Ek het hom lief met my hele siel, dit wat vir my lewe gee, ek het hom lief met alles wat my lewe gee, het ek hom lief. En met jou hele verstand, die Here so lief. Dan sê hy vers 38, dit is die belangrikste en die eerste gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En natuurlik, as jy wil weet of iemand vir God lief het, kyk of hy vir sy naaste lief het. Jesus sê, Johannes, en in Johannes praat God vir ons deur Johannes, en in Johannes sê vir ons, hoe kan jy sê dat jy my lief, maar jy het nie jou broer lief nie? Jy kan nie sê jy het my lief wat jy nie kan sien nie, maar jou broer wat jy kan sien, hou jy nie van nie. Dit is die probleem. Jy het baie keer vir God lief, want hy het hierdie beeld van God geskep. Terwyl hierdie God wat sê, as jy my lief het, moet jy my broer lief hê. Het jy jou broer lief?
Jy het nie eens tyd vir jou broer. 'n Man van God is iemand wat vir God lief het en sy broer lief het. En verder gaan dit na die wêreld lief het en ook sy vyand lief het. 'n Man van God, 'n man van liefde. As jy na 'n man van God kyk, dan sien jy 'n man van liefde. Dit is nie 'n moeilike ou nie. Dit is 'n man van liefde. As jy hom moeilik wil sien, breek die skrif af. Sal wanneer hy moeilik raak. Maar verder is hy 'n wonderlike man. En dis wat hy is. Hy's gevul met die Gees. Hy's gevul met God se liefde in sy hart. Romeine 5 vers 5. En die hoop beskaam nie, want God se liefde is in ons harte uitgestort. Dis 'n mooi woord. En die hoop beskaam nie. Natuurlik hoop, wat beteken hoop in die Grieks? Hoop beteken iets wat seker is. Dis wat in die toekoms is, maar dis seker. Dis nie jou hoop in Afrikaans wat sê, ek hoop dit gaan gebeur nie. Die Griek sê, dit gaan beslis gebeur, dis iets in die toekoms. En dis waar, omdat dit in Christus Jesus waar is. En die hoop is, dit wat Christus kom doen, dat hy weer gaan kom op die wolke. Dit sê daarom die hoop beskaam nie. Want God se liefde is in ons harte uitgestort. Dis uitgestort, die liefde is uitgestort. Jy het nie gebrek aan liefde nie. Jou probleem is, jy wil nie gehoorsaam wees aan die God van liefde nie. Maar die liefde, as jy kind van die Here is, oor jou uitgestort. Dit beteken, jy gaan staan onder 'n waterval, en is al die water oor jou, en jy sê, ek is droog. As God se liefde oor jou uitgestort is, wat beteken dit van jou? Jy's gevul met sy liefde. Sy liefde. So 'n man van God is 'n man van liefde. Hy jaag na die liefde in sy lewe, geloof en liefde. En dan, hoe lyk sy optrede? Want dis wat hy verder dan kom. Hy kom dan verder oor, wat is die optrede? Want onthou, hierdie man van God lewe in 'n bose wêreld. Hierdie wêreld waar ons lewe is boos. God sê vir ons dat die wêreld het my gehad, sê Jesus, hulle sal julle ook haat. Dis die wêreld waar ons lewe. 'n Wêreld waar ons lewe is nie 'n wêreld wat vir ons gaan lief hê nie. So hoe meer ons jaag na Jesus Christus, wat gaan ons agterkom in hierdie wêreld? Moeilikheid. En daarom sê hy, die eerste ding waaroor hy praat is, wat moet plaasvind in my lewe as iemand wat 'n man van God is lydsaamheid. Hier kan ons die Griekse woord, jy moet nie altyd dit doen nie, maar hier kan ons die Griekse woord opbreek, wat twee woorde is, wat sê, bly onder, om jou onder te stel. Dit beteken om uithou vermoë te hê, om konstant aan te hou, maak nie saak wat gebeur in jou lewe nie, om aan te hou, lydsaamheid. Vir hier met saam my gou na Jakobus kyk, Jakobus 1 vers 2 tot 4, stel dit vir my baie mooi. Jakobus 1. Goed, ons kyk vers 2. Vers 2 sê, beskou dit as 'n groot vreugde. 'n Groot vreugde beteken 'n groot vreugde. My broers, wanneer allerhande versoekings, nou die versoekings, die woord daar, in die Grieks is presies dieselfde woord wat beteken toetse. En in hierdie konteks is dit toetse. Het gaan oor toetse. Jy moet nooit bly oor versoekings wees nie. Want versoekings wil jou laat val. Toetse, wat doen toetse? Toetse kom van God af om my te laat groei. En dis die konteks van hierdie gedeelte. So hy sê allerhande toetse julle oorval, omdat julle weet dat as julle geloof getoets word, dit volharding meebring. Maar julle volharding moet tot volledige ontwikkeling kom, sodat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in geen opsig tekort skiet nie. So, wat moet ek wees as daar moeilikheid in my lewe kom omdat ek vir die Here lewe, omdat ek vir hom getuig en mense haat my? Wat moet ek wees? Ek moet bly wees. Dis lydsaamheid. Lydsaamheid is nie iemand wat onder 'n moeilike tyd gaan en sê, ek probeer my bes om hierdeur te gaan, maar is regtig nie lekker nie. Dis nie wat Jakobus sê nie, is dit? Wat sê Jakobus? Wees bly.
So as daar moeilike tye in jou lewe kom, jy lewe vir die Here en daar kom moeilike tye, hoe moet jy wees? Bly. En moenie vir my soek en gesê my blydskap is innerlik. 'n Blydskap. Dis waarvan die Bybel saam so lydsaamheid gaan oor iemand wat in blydskap lewe terwyl dit moeilik gaan, terwyl hy vir die Here lewe. Dis 'n man van God. Man van God wat vir die Here lewe, is 'n man wat bly is ten spyte van sy omstandighede. Kan jy verstaan hoekom dit weer teruggaan na wat toe? Geloof. Wat glo ek van God? Dit bepaal my hoe ek lewe in vandag. Dan gaan hy verder en hy sê, iemand wat saggeaard is, iemand, daai woord het te maak met nederigheid, iemand wat 'n sagtheid het. Kind van die Here is iemand wat saggeaard is, wat nederig is. 1 Tessalonisense 2 vers 6 tot 8 sê vir ons, ook het ons nie die eer van mense gesoek nie. Paulus praat oor hom en die apostels. Hy sê ons het nie die eer van mense gesoek nie. Nog van julle, nog van ander. Alhoewel ons as apostels van Christus eise kon stel, maar ons het klein kindertjies in julle midde geword, soos wanneer 'n moeder haar eie kinders voed en koester. En omdat ons op hierdie wyse na julle verlang, so het ons dit goed gevind om nie net die evangelie van God aan julle mee te deel nie, maar selfs ook ons eie lewens, omdat julle vir ons geliefd geword het. Hy sê, ek het onder julle kom woon, ek het onder julle kom bly. Ons is soos klein kindertjies in julle midde geword. Dis waaroor dit hier gaan, om nooit te gaan oor, ek is die belangrikste nie. 'n Man van God sê nooit, hey, ek is belangrik, gee my aandag nie. Nee, dis 'n 2-jarige. 'n 2-jarige wil die hele tyd hê die aandag moet op hom gevestig word. 'n Man van God sê, nee, vestig julle oë op Christus. Ek moet minder word, maar hy moet meer word. Dis nie wat Johannes die Doper sê. Hy moet meer word in my lewe. Hy moet meer word. Mense, julle moet na Christus kyk. Kyk weg van my af, kyk na Christus. Dis Christus wat die mooie het. Hoe meer jy vir Christus sien deur die woord, hoe meer val jy kop oor, wat noem ou dit? Kan nie eers die Afrikaanse woord nie, maar jy's totaal verlief. Hoe meer jy vir Christus sien vanuit die skrif uit, hoe meer raak jy verlief oor hom. Hals oor kop. Dan sê hy, dit is ongelooflik hoe wonderlik dit is om besig te wees met die woord van God. Want hoe meer ek besig is, hoe meer raak ek laer en meer raak Christus hoër. Hoe meer word ek minder en hy word meer. Wat was een van die dinge wat Jesus vir die bergpredikasie vir die mense geleer het? Geseënd is die sagmoediges. Want wat sal met hulle gebeur? En nou gaan jy dit sien. Want die oomblik as jy dit sien, dan sien jy waarom is die valse profete nie meer 'n probleem vir die gelowiges nie. Hy sê, geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. 'n Man van God, wat sagmoedig is, wat minder word sodat Christus meer kan word. Sy hele lewe sê hy vir homself, daar is meer wat vir my voorlê in Christus Jesus. Daar's 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde wat voorlê. Waarvoor sal ek hierdie tydelik begeer bo die hemelse? Dan 'n man van God staan bekend as iemand wat stryd voer. Iemand wat stryd voer. Die Engelse woord wat ons kan vertaal vanuit waar die Engelse woord vandaan kom uit die Grieks uit, het die woord agony. Dis pyn, dis seer. Dis wat dit beteken om 'n stryd te voer. Jy word opgeroep om 'n oorlog te voer as 'n man van God. 'n Man van God voer oorlog. Die rede daarvoor is in 2 Timoteus 2 vers 3 sê hy, verdien jou deel van die ontbering, soos 'n goeie soldaat van Christus Jesus. In hierdie wêreld, daar's ontberinge, daar's moeilikheid. Hoe meer jy vir die Here lewe, hoe meer sal jou familie en jou vriende jou haat. Hier gaan ontberinge vir jou wees. Hou vas as 'n goeie soldaat. Handelinge 14 vers 22. Hulle die disippels geestelik versterk. Hulle aangemoedig om in die geloof te volhard en gesê,
Dit sê hulle vir die gelowiges hulle tot bekering kom. Wat is die boodskap vir die gelowiges? Luister mooi wat sê hulle vir hulle. In die begin van hulle wedergeboorte sê hulle vir hulle, ons moet deur baie ontberings heen in die koninkryk van God ingaan. Kind van die Here, as jy vir die Here lewe, beloof die Bybel, jy gaan deur baie ontberings in die koninkryk van God ingaan. As jy op hierdie stadium met maklikheid in jou vriendekring en jou familie, wil ek vir jou sê, jy lewe nie vir die Here nie. Of die woord is waar, of dit lieg. En die woord sê, jy sal nie die koninkryk van God ingaan sonder baie ontberinge nie. En dit beteken jy kry kanker nie. Dit beteken jy lewe vir die lewende God en jy ly as gevolg daarvan. 2 Timoteus 3 vers 12 sê, almal wat God vreesend in Christus Jesus wil leef, sal inderdaad vervolg word. Daarom skryf Paulus aan die einde, laaste brief, 2 Timoteus 4, skryf hy die volgende, hy sê, ek het die goeie stryd gestry, ek het geagonize, ek het die stryd gestry, ek het die wedloop voltooi, ek het die geloof behou. Dis hoekom dit so belangrik is om ook die Ou Testament te lees. In die Ou Testament kom jy by die manne van God, die manne wat saam met Dawid geveg het, die manne van 30, met die 3. Oh, is exciting om dit te lees. Jy kom in daai verhale en jy sien hierdie ouens, hulle was sonder enige vrees. Hulle het swaard vasgehou. Terwyl al sy manne wegvlug, staan hy in die koringland en mens, hy maai die ouens af, een na die ander. Dis awesome. Daar's nie 'n fliek wat naby dit kom nie. Hier's 'n man van God. Toe op 'n stadium toe Dawid sê hy dors gehad, 3 van hulle gaan af na Bethlehem toe. Die ongelooflike profesie, ek het dit al gesê, ek herhaal hierdie goed baie keer, maar is amazing. Hierdie 3 manne gaan af en hulle gaan haal water vir ou Dawid, sê Dawid, hier is jou water. En hy gooi dit uit en hy sê, ek kan nie water, kan nie die bloed drink van mense nie. Hy kan nie dit wat mense opgeëis het nie. Waarom was hierdie mense bereid om dit te doen? Want hulle het gedoen vir die koning. Die kind van die Here voer die stryd omdat hy lewe vir die koning. Die koning is vir hom alles in sy lewe. Hy lewe vir die koning. Dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor die koning. Ek lewe vir die koning. En ek sterwe vir die koning. En my lewe is maar van min waarde. Maar om vir hom te lewe, oortref alles in waarde. Man van God. Vrou van God. Daarom veg ek. Agonize ek. Sê die teks. Met die fokus na bo. Die dinge wat daar bo is. Geen soldaat kan gaan veg om te oorleef nie. Jy moet dit baie mooi hoor. Geen soldaat veg om te oorleef nie. As jy na die manne van die Ou Testament gaan kyk, en jy kyk wat het hulle bereid was om te doen, dan verstaan jy, hulle het geveg, en hulle het nie 'n vrees vir die dood gehad. Kinders van die Here, het jy vrees vir die dood, want as jy vrees vir die dood het, kan jy nie 'n man van God wees nie. Want as jy bang vir so baie goedes rondom jou, 'n man van God is iemand wat geen vrees in hom het nie. Hy is nie bang vir die dood nie. Daarom is hy iemand wat veg. Hy veg vir die koning en hy is bereid om te sterwe vir die koning. Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Hoor jy die tekste oral deur die Bybel? Man van God. Kolossense 3 vers 2, 'n man van God bedink die dinge daarbo, nie die dinge wat op die aarde is nie. Hoeveel van jou tyd word spandeer oor die dinge op aarde en hoeveel van jou tyd word spandeer op die dinge in die hemel? En dit beteken nie hou op werk nie. Dit beteken dat terwyl ek werk, weet ek werk vir een doel, om die koning van alle konings te verheerlik in die werk wat ek doen. Kan jy verstaan hoe verander dit? Dit verander ewe skielik na 'n gewone werk tot 'n heilige instrument waarmee ek besig is. Nou word die werk iets wonderliks, waarin ek God verheerlik. Want my oë is gefestig op die dinge wat daarbo is. My burgerskap
is in die hemel, nie op aarde nie. My burgerskap is in die hemel, nie op aarde nie. Hier op aarde het ek 'n ID, wat sê ek is in Suid-Afrika gebore, maar hulle lieg. Ek hoort nie hier nie. Alles wat in hierdie wêreld aangaan, sê vir my, ek hoort nie hier nie. Ek luister hoe mense praat, ek sien hoe hulle lewens, en ek sê vir myself, dis nie my tuiste nie. Ek hoort nie hier nie. Daar's 'n verlange in my hart, om heen te gaan, en by my verlosser te wees. Hebreërs 11, vertel hierdie ongelooflike van die geloofshelde. En een van hulle is Moses. Kom plaai gou saam met my na dit toe. Dit is so mooi. Hebreërs 11. Hebreërs 11 vers 24. Hebreërs 11 vers 24. Deur geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van die dogter van die Farao genoem te word. En hy het eerder verkies om saam met die volk van God sleg behandel te word, as om die kortstondige genot van sonde te beleef. Hy het die smaad van Christus groter rykdom geag as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Mense, hierdie gedeelte is so crazy. Dis crazy as jy dit lees. Waaroor het Moses gelewe? Vir wie het Moses gelewe? Ek hoor mense wat vir my vertel, nee, die Ou Testamentiese mens is gered op grond van hulle offers. Nee! Die Ou Testamentiese mens het in die offers wie gesien? Christus. Waarvoor het Moses gelewe? Vir Christus. Dit is awesome. Wie jy dit weer lees. Vers 26. Hy het die smaad van die Christus groter rykdom geag as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Groter is dit Christus as enigiets op aarde. Daarom gryp ek na die ewige lewe. Daarom gryp ek na die dinge wat daarbo is. Daarom gryp ek dit aan, in my strewe, in my stryd, gryp ek na die dinge wat ewige waarde het, en ek hang daaraan, ek lewe vir Christus. En dan sê hy, terwyl jy dit doen, onthou, jou fokus moet daarop wees, dat dit God is wat jou geroep het. Ek gaan nie by die ander uitkom nie, so kom ons sluit af met hierdie gedeelte. God het jou geroep. En ek wil hê jy moet gou saam met my blaai na Romeine 8 vers 30. Romeine 8 vers 30. Hierdie gedeelte is so ongelooflik ryk. En jy weet nie lekker waar om te begin nie. So kom ek begin by vers 28 en ons lees. Ek wil veral klem lê op vers 29 en 30. Maar kom ons begin by vers 28. Ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir hulle wat hom liefhet. Vir hulle wat volgens sy voorneme geroep is. Okay, so dis waar ons moet begin. Wie besluit om jou te roep? God. Het jy enige deel daaraan gehad? Dit was my gesprek gister. Het jy enige deel daaraan gehad? Jy niks gehad. Wie het jou geroep? God het jou geroep. En as jy nog vrae daaroor het, die res sal beantwoord word in die res van die verse. Maar ek wil hê jy moet onthou dat God het jou geroep. So as jy in jou stryd lewe, as jy lewe vir God, wat onthou jy altyd? Ek is hier omdat God my geroep het. Dis 'n goddelike roeping. Dis 'n goddelike opdrag. Die koning van alle konings het gesê, vir jou wil ek hier hê. Vir my, Here, maar ek is, jou wil ek hier hê. Nie oor wie jy is nie, maar oor wie ek is. Alright, so dis belangrik. Voorneme geroep is vers 29. Want hy het hulle wat hy reeds tevore geken het. Nou daai woord vir geken in die Grieks het te maak oor hy was lief vir ons gewees.
Hy was lief vir ons gewees. Dis 'n intieme liefde. Hy het sy liefde oor Israel uitgestort en hy het hulle gekies, nie oor wie hulle was nie, maar oor wie hy is. Voor die skepping van die wêreld het hy ons al reeds lief gehad. Was dit oor wie ons was? Nee, oor wie hy is. God het jou lief gehad, voor die skepping van die wêreld het hy jou lief gehad. Want hy het hulle wat hy reeds tevore geken het, ook vooruit bestem. Hy het besluit om hulle vooruit te bestem, om gelykvormigheid aan die beeld van sy seun te word. So Christus, God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees besluit voor die grondlegging van die aarde, om hulle liefde oor 'n sekere groep uit te stort. En ek moet dit herhaal. Ek het gister weer vir 'n persoon gesê, toe sê die persoon vir my, maar ek wil hê God moet regverdig wees. Dus ek wil hê God moet regverdig wees. Dan hoort jy in die hel. Want almal hoort in die hel, want daar is niemand goed nie, selfs nie een nie. Romeine 3. So, moenie vir my vertel jy soek God se regverdigheid nie, dan soek jy die hel. Wat soek jy van God? Genade. Genade. Alright, so kom ons gaan net aan. Ekskuus, ek moet van alle kante af. Ek wil hê jy moet, terwyl jy hier sit, nie vra nie. Ek wil hê jy moet beantwoord word. So, vers 29, want hy het hulle wat hy reeds tevore geken het, ook vooruit bestem om gelykvormigheid aan die beeld van sy seun te word. So hy het ons bestem om wat te word? Soos sy seun te word. Mense, dit is mind-boggling. God het bestem om soos sy seun te word. Sodat hy die eersgeborene onder baie broers kan wees. En nou moet jy luister, vers 30 vat hierdie saam. Diegene wat hy vooruit bestem het, so op sy besluit voor die grondlegging van die aarde, oor die persone wat hy vooruit bestem het hy wat gedoen? Hulle ook geroep. Kan jy verstaan, ek om Paulus sê, hierdie is belangrik, man van God, jy het 'n hemelse roeping op jou. God het jou geroep. Hoekom het hy jou geroep? Omdat hy voor die grondlegging van die wêreld bestem het, om jou te roep in tyd. Diegene wat hy vooruit bestem het hy ook geroep. En diegene wat hy geroep het hy ook vrygespreek. En diegene wat hy vrygespreek het hy ook verheerlik. Ek wil vir jou sê, as jy hierdie tekste lees, dan wat gebeur in jou lewe? Sagmoedigheid. Jy staan voor die teks van die Bybel en jy sê, waarom, Here, is ek deel van hierdie groep? Waarom ek? Man van God, vrou van God. Jou roeping is enorm hoog. Jy's geroep deur die lewende God wat gestaan het en gesê het voor tyd, ek kies jou. Nie oor wie jy is nie, maar wie ek is. Ek stort my liefde oor jou uit. Ek besluit, jy gaan deel van my familie wees. En nou man van God, maak my die hoogste in jou lewe. Niks moet hoër wees as ek nie. Voer die stryd. Lewe van geregtigheid met geloof, met liefde. Ek gaan deur baie moeilikheid gaan. Jy moet jou burgerskap besluit nou. Waar is my burgerskap? Is die op aarde? Leef ek vir die aardse? My burgerskap is nie in hierdie wêreld, maar is by die koning van alle konings, wat eendag weer sal kom op die wolke, om my te kom haal. Is awesome. Okay. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, u woord voed ons. Ons smag daarna meer as heuning. Dit maak ons meer opgewonde as wat daar 'n oes gelewer word op die lande in Jerusalem en omgewing. Groter vreugde het ons om in die teenwoordigheid te wandel. Om stil te raak met U in die nag. Om vroeg in die oggend by U te wees. En te weet U wandel elke sekond van die dag saam met my. En ek met U.
Here, ons as manne, vroue van God, wil niks anders in hierdie wêreld begeer ons as om U meer en meer te leer ken. Ons wil so Paulus aan die einde van ons lewens kom en sê, ek het die goeie stryd gestry. Here, daar lê 'n kroon vir ons voor. 'n Ewige kroon. Maar meer as dit, die ongelooflikste voorreg om saam met die Vader en die Seun en die Heilige Gees te wandel. Van ewigheid tot ewigheid. Amen.